Goeiemôre julle. Vanoggend praat ons weer uit 'n baie bekende vers gedeelte uit en ons vanoggend leer gaan ons die beginsel wat Jesus ons leer net op 'n ander manier probeer raak sien. So Johannes 15 vers 5 tot 7 praat Jesus die volgende en hy sê: Ek is die druiwestok en julle is die lote. Wie aan my verbonde bly en ek aan hulle dra baie vrugte, so dra vrugte is belangrik om hierdie te onthou. Die wat aan my verbonde bly en ek aan hulle dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. Okay, want sonder Jesus kan jy niks doen nie. Wie nie aan my verbind bly nie, word weggegooi soos 'n loot en vertroog. Hulle maak gewoonlik sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle aan my verbind bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. Ja, dit is mooi hierdie. As julle aan my verbind bly en my woorde in julle, vra dan net en julle sal dit kry. Ek love die stem van die Bybel. Julle sal dit kry. En Jesus praat hier definitief van ons geestelike verhouding, van ons verhouding met hom. Hy praat daarmee, hy praat dat ons moet om hom bly en hy ons moet 'n verhouding met hom hê sodat ons lewe kan vrugte dra. Definitief, ek stem 100% saam met dit. Maar ek dink is ook die belangrikheid, die beginsel wat belangrik is en as ons die beginsel verstaan, kan ons dit begin toepas in ander aspekte in ons lewe. As ons begin die beginsel te verstaan dat as ons iets verbonde, as ons iets bind aan Jesus en as ons iets vasmaak aan Jesus, dan kan dit begin vrugte dra. Hoekom? Want ons kan nie dit uit ons eie uit doen nie. Sonder my kan jy niks doen nie. Nou in jou verhouding definitief moet jy verbonde wees aan Jesus sodat jy vrugte kan dra. Maar ek dink ook in ander aspekte kan jy dieselfde doen. As jy jou finansies vir Jesus gee en jy bind dit aan Jesus, sal jou finansies kan begin vrugte dra, want as jy dit nie doen saam met Jesus nie, sal jy niks kan doen nie. Dit sê hierso. Ek dink dieselfde met jou besigheid, as jy jou besigheid vir Jesus gee. Ek sê, Jesus, hier is my besigheid. Vat dit. Sal dit begin baie vrugte dra. Hoekom? Want sonder my kan jy niks doen nie. As jy jou kinders gee vir Jesus, sal hulle begin vrugte dra. Hoekom? Want sonder my kan jy niks doen nie. Dieselfde met jou studies, dieselfde met jou werk, dieselfde met ander aspekte van jou lewe. Ek glo definitief Jesus leer ons daai beginsel, as ons iets vir hom gee en dit bind aan hom, sal dit begin vrugte dra. As julle aan my verbind bly en my woord aan julle, dan vra wat julle wil hê en julle sal dit kry, as dit in sy woord en in sy wil is. So vandag wil ek jou motiveer met daai woorde. Is daar iets wat jy weghou van Jesus is? Of is daar iets wat jy nie Jesus vertrou meer dit nie? Dalk is dit jou besigheid, dalk is dit jou studies, dalk hou jy dit weg. Nee, ek gaan dit op my eie doen, ek moet my graad op my eie kry. Maar dalk sukkel jy so baie. Hoekom? Want jy gee dit nie vir Jesus nie. Jesus kan nie deur dit begin vrugte dra nie. Jesus kan nie deur homself deur dit begin vrugte dra nie. Dalk is daar iets in jou lewe, in jou finansies, wat ons almal soms meer sukkel. Dalk wil Jesus begin vrugte dra deur jou finansies. Maar gee dit vir hom, bind dit aan hom en sê Jesus, hiersoos dit, wees my finansiële management en help my om te budget en help my om hierdie dinge te doen en help my om sekere dinge te doen in my lewe sodat dit begin baie vrugte dra. So ja, ek wil julle motiveer met hierdie woorde en julle bietjie laat dink aan daai beginsel. En julle bietjie begin vra in aspekte van julle lewe waar julle dit meer kan doen in julle lewe. OK. So kom ons bid vanoggend. Vader, ons kom net vanoggend na U toe in die naam van Jesus en dankie dat Jesus deur ons vrugte dra. Ons kan niks uit ons eie uit doen nie. Hoekom? Want ons het nie die krag en die wysheid somdait nie, maar saam met Jesus en deur Jesus help die Heilige Gees ons om oorwinning te hê en om vrugte te dra. En ek bid, Here, dat daai beginsel in ander aspekte van ons lewe ook begin werk, Here. As ons dinge vir Jesus gee, Here, dat Jesus vrugte sal dra deur dit.
En ek bid, Here, dat U met ons sal wees, Here, help ons vandag en identifiseer daai areas in ons lewens wat ons vir U moet gee en U moet vertrou op. Dankie vir alles, al die liefde, al die genade en die goedheid en die guns. In Jesus naam alleen. Amen. Lekker dag, julle.